Op die vrijdag, toen Jezus gekruisig was en hulle op begrawe het, het soveel van die mensen hoop verloor en teleurgesteld huis toe gegaan. Baie van hulle het sekerlik teruggegaan in hulle ou patrone in, hulle ou maniere in. Dalk die wat by verkeerde plekke gegaan het, het weer teruggegaan dalk en gedink, oh wel, wat is die use daarvan? Kom ons gaan maar net terug. En so daar ook mense teruggegaan huis toe, terwyl hulle stap. En jy kan saam met my blaai na Lukas 24 vers 16. Was het die Emmaus gangers, en jy allemaal ken die story, het hulle daar gestap. Die Bijbel sê 8 myl uit Jerusalem uit. En dan sê vers 16, hy sê daar so, maar hulle oor het weerhou so dat hulle om nie kon herken nie, want intussen het Jesus by hulle begin stap. En hy sê vir hulle, wat een woord is dit, wat julle toe met mekaar loop en wissel? En waarom is julle betoef? Jy sê, kom, jy weet, hallo? Jy wonder hulle vir hom gevra, weet jy van niks? En die een wie sy naam Klopas was, antwoord om en sê, is jy alleen in vreemdeling in Jerusalem? Weet jy regtig nie? En weet jy nie van die dinge wat in hierdie dag daarin gebeur het nie? En hy sê vir hulle, wat die dinge? En hulle antwoord om, die dinge gaande Jesus die Nazareene wat die profeet was, krachtig in werk en woord voor God en die hele volk en hoe ons owerpriesters en owerses om veroorlewe het tot die doodstraf en om gekruisig het en ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos. Maar nou is dit vandag met dit alles die derde dag dat dit plaasgevind het. Maar sommige van ons vrouwe het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was en toe hulle sy lichaam nie kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle ook een gezicht gesien het van engele wat sê dat hy lewe en sommige van die wat saam met ons was het na die graf gegaan en dit net so gevind het soos wat die vrouwe gesê het. Maar hom het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle o onverstandig is van met harte wat traag is om te glo wat alles, wat die profete gespreek het, moes die Christus nie hierdie dinge lei en in sy heerlikheid ingaan nie? En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelei in al die geskrifte, die dinge wat op hom betrekking het. Daarop kom hulle naby die dorp waarheen hulle op reis was. En hy het gemaak of hy wou verder gaan. Maar hulle het by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag het gedaal, en hy het vinnig ingegaan, om by hulle te bly, en toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank, en hy breek dit, en gee dit aan hulle. Toe is hulle oog geopen, en hulle het hom herken, en hy het uit hulle gezicht verdwijn, en hulle sê vir mekaar, was ons hart in die brand het in ons, toe hy met ons op die pad gepraat het, en vir ons die skrif uitgeleid nie. So weet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien, dat dit nabij is voor die deur, dit is een ander tekstgedeelte wat ek vir julle lees, vir waar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verby gaan, voordat al hierdie dinge gebeur het nie, die hemel en die aarde sal verby gaan, maar my woorde sal nie verby gaan nie. Nou hier stap hierdie mense, op hierdie pad, hopeloos, gehoop dat hierdie Jesus, die een sal wees, wat hulle sal verlos, uit die hand van die Romeine uit.
So dadelijk was hierdie gesprekvoering en gevoel wat hierdie mense gehad het, iets te doen met hulle dagelikse lewe, en ook iets dalk met die ekonomie te doen, en jy weet, net soos wat ons ook maar moan en groan oor die belasting, en die drukking van die regering, ek dink ek het hulle ook gevoel, die Romeine is onregverdig, en al hierdie goed, en hulle is besig om te praat, en hulle het gehoop dat hierdie Jesus, hulle sal verlos, uit hierdie mag, van die Romeine uit. En ewe skielik, toe gebeur daar iets in hulle lewe. Maar het julle agtergekom, wie was het wat daar gestap het? Ons noem het net altyd Emmausgangers. Nou, die Bybel is baie prominent om te noem dat het Klopas was. Nou weet julle wie was Klopas? Johannes 5 vers, ek dink 26 sê vir ons, wie was Klopas? Hy was, het julle dit al gelees? Hy was die oom van Jesus. Sy vrou was Maria se suster, wat Jesus se ma was. So hierdie story maak het nou bietjie anders, bietjie persoonliker. Hier stap Jesus se oom en tannie, teleurgesteld, nie hoop nie, net soos wat ons as mense ook baie keer hopeloos is in baie gevalle, stap hulle, en ewe skielik, toe verskyn Jesus daar by hulle. Nou, kom aan, kom loop gou 'n bietjie saam met my. Dink julle as julle die Bybel geskryf het, of kom ons sê, as julle Jesus was, sou julle nie bietjie iets anders te gedoen het nie. Wat van as jy op die, hierso, ek bedoel, dis a huge ding om uit die dood uit op te staan. Dink julle nie so nie. Wie van julle weet van mense wat uit die dood uit opstaan? Behalwe nou van Jesus. Jy hoor nie, weet jy van? Maar jy hoor nie dat elke dag nie. En, maar dis toch gebid en iemand, nee, maar nie self uit die dood uit opgestaan nie. En hierso kom Jesus, dink julle nie, hy moes 'n bietjie 'n draai gemaak het by Kajafas en net vir hom sê, Jees ou, geseende paasnaweek vir jou nie. He? Of vir Pilatus en sê, wees, ek wil my net vir jou wees. Hier is ek. Die ou wat jy, kan jy onthou die ou wat jy gekruisig het? Dink julle nie, dit is al van pas gewees het nie. He? Maar nee, God werk baie keer, betek jou, op 'n ongewone, op 'n gewone manier. Alhoewel hy God van wonders is, kom hy op 'n gewone manier, en hy kom na gewone mense, om 'n impak, in hulle lewe te maak. Lukas wat hierdie gedeelte skryf, wat ook Handelinge geskryf het, sê dat hy kom baie stories vertel, en dat Jesus aan baie verskyn het, maar hy skryf drie stories, waarvan een, nie een is, hoekom? Om vir ons te kom vertel, dat hierdie magtige God, hierdie ene wat wonders kan doen, ek weet, bedoel, dit gebeur nie elke dag, dat die dooie see oopgekloof word, he. Dit gebeur nie elke dag, dat God saam stap met 'n wolkkolom en 'n veerklom, maar hy kom op 'n gewone manier, in die alledaagse routine kan ek amper sê, om een pad saam met hierdie mense te stap. Maar in hulle wandel, en wie hulle is, en besorgdheid oor hulle lewe, en dit wat hulle pla, herken hulle nie, Jesus, in hulle midde nie. Maar as jy mooi gaan dink, dat Jesus moes herkenbaar wees, hallo, hulle het seker een prijs gehou, hulle het seker koek en thee by verjaarsdag gehou, maar hulle ken hom nie, want hulle is so besorg oor hulle eie dinge. Hulle is so besorg oor, wat gaan nou gebeur? Die hoop wat ons gehad het, dat hierdie Jesus ons sal verlos van die ekonomiese en die politiese onderdrukking. Herken hulle hom nie.
Maar weet jullie wat gebeur? Omdat God die mens vir my en vir jou so lief het, kom toe jy in, net soos in ons gevalle, vir waar ons nie antwoorde het nie, waar ons vra het, waar ons hulp nodig het, in ons alledaagse dinge van siekte, van probleme, kom hy in, en hy skep lewe. Wat jy sien, vir hierdie mense was die lewe op hierdie stadium net dit waarin hulle geoccupied was met hulle gedagtes. Maar toe Jesus in hulle midde kom en hulle erken hom, toe sit nie meer hulle lewe nie, maar hulle lewe verander in 'n lewe van wat ingeskakel is by die lewe van God. Want toe sit nie ek wat mee leef nie. Maar dis nou Christus wat deur my leef. Paulus kom en hy sê in Filippense 3 vers 10, hy sê, mag het so wees, dat ek hom in die opstanding kan ken. Maar jy weet, ons is baie keer, jy weet, ons ken baie keer net die historiese Jesus in sy opstanding. Net soos wat baie mense die historiese Jesus ken, en daarom glo hulle nie, en daarom vra hulle al hierdie vraag, maar as jy nie hom, die een wat opgestaan het, ken nie, gaan die opstanding vir niks vir jou beteken nie. En daarom, toe hulle hom herken, en hulle hom aanvaar, en hulle sien vir wie hy werkelijk is, dat hy die Christus is, wat toe hy die boot breek, en hy hulle, saam met hulle deel, toe besef hulle met wie hulle te doen het, en hulle besef toe, maar my lewe, gaan nie meer oor myself nie, my lewe is nie meer gefokus, om my planne, en my visies, en met dit wat ek wil graag hê nie, maar wat ingeskakel is by God, en toe hulle ingeskakel word by God, toe raak hulle hele levens en filosofie aan Christus, en hulle sê, nou is die tyd dat ons nie meer stil sit nie, mense, ons moet teruggaan en ons moet gaan vertel, en dit laat my toch baie keer wonder, is waarom die kerk so stil sit, en nie meer vertel nie, het Jesus werkelijk waar in jou leven ingekom, as die een wat opgestaan het, of het hy historiese Jesus in jou leven geblei, en is so makkelijk, jy kan in die kerk sit, en Jesus bly historiese figuur in jou leven. Maar Jesus moet werkelijk waar opgestaan het, en lewe kom gee in jou, en in die omstandighede, wat in, het jy geweet het, hulle toe ooit weer gepraat oor die omstandighede, no ways, want toe gaan het nie meer oor hoe hoog die petrolprys is nie, toe gaan het nie meer oor hoe die soldaten hulle kan nuffel nie, toe gaan het nie meer oor hoe hoog die kostprys is nie, maar toe gaan het oor Jesus, en toe Jesus die vir hulle die lewe word, toe begin hulle hele lewe uitkyk ook verander, en daarom, toe as jou lewe uitkyk en Jesus verander, sal God vir jou sorg, maar ons is meer besorg oor ons eie goed, as wat ons besorg is, oor die lewe wat God in ons geskep het met sy opstanding. En dit is hoekom die kerk vanmorgen so in 'n kritieke toestand is. En vanmorgen wil ek vir julle sê, dat as jy hier uitgaan, dan moet jy gaan vertel oor Jesus wat in jou hart opgestaan het. Dat as Jesus nie in jou hart opgestaan het nie, sal het een vergees wees, dat jy sing tot jy blauw is, dat hy opgestaan het, maar dit beteken niks vir jou nie. En ons moet kom op 'n plek, dat Jesus werkelijk waar deel word, dat ons hom ken, vir wie en vir wat hy is. En dan kan ons sê, in die hemel is die Heer, want hy is die leeu van Juda, en ons wag op hom. Maar sonder die opstanding wat in jou lewe plaasgevind het, kan jy nie sing dat hy die leeu van Juda is nie. Want weet jy wat beteken het? Dit beteken die toestand van hoe hy nou is, vir wie hy nou is. En jy gaan hom nie herken en sien vir wie hy nou is, as hy nie in jou hart opgestaan het nie. Is dit die dag hoekom? So baie van ons hom mis nie.
wat ons wil om dalk nog in die graf gaan soek. Huh? Jy weet, baie mense, sien hulle die prentjie van die graf, hallo jy so, kyk jy net, net te sien wat jy is, maar kom ek het nieuws vir jou, hy is nie daar nie, hy het opgestaan, hy leef, en weet jy waar leef hy vanmorgen? In jou hart, die is sy gees, so dat wanneer ons in omstandighede kom, en probleme kom, want ons is nie vrygewaar nie, hulle was nie vrygewaar van al hierdie probleme nie, maar omdat Jesus in hulle midde was, het was soveel beter om hier goed te hanteer, en in oorwinning te kom, wat meer is hy wat in die wereld is, wat in my is, is hy wat in die wereld is, en daarom kan ek as een oorwinner optree, teenoor enige iets wat na my toe kan kom, wat sterker is hy wat in my bly. Die selfde gees, wat hom uit die doodheid opgewek, dit net wat sy krachtige manifestatie moest dit gewees het nie. Daar die selfde gees, wat hom uit die doodheid opgewek het, woon in jou. Maar vanmorgen, wat gaan jy maak met hierdie opstanding? Gaan jy soos die Klopas opstaan? En gaan getuig en vertel, Jesus het geleer, Jesus het opgestaan, of ga jy maar stil bly, en net worry, oor jou wereldkie. Vanmorgen, dink een bietjie daaraan, wat Jesus vir jou beteken. Het hy opgestaan vir jou, is hy vanmorgen jou lewe, is hy vanmorgen jou toekomst? Is hy vanmorgen jou antwoord? En ek wil vanmorgen jou uitnooi, om dit net weer eens in jou hart te bevestig. Because he lives, I can face tomorrow. En jy vanmorgen kan getuig dat Jesus in jou hart leef en dat daar lewe in jou is. Wil jy nie saam met my staan dat ons een gebed doen? Uitnodiging is bietjie anders, ne? En ons Here die eer gee vir hom dankie sê vir wat hy vir ons doen nie. Heere, ons wil vanmorgen dankie sê. Ons wil vanmorgen kom getuig dat Jesus het opgestaan. Maak die saak hoe, wat rondom ons gebeur nie. Maak die saak wat, hoe dit lyk rondom ons nie. Maar Jesus het werkelijk waar in ons hart opgestaan. En ek wil bid vanmorgen dat hierdie kracht van die gees Jesus uit die doodheid opgewek het, in ons sal woon vanmorgen, Heere, in ons harte sal opwek, dat ons lewens vanmorgen daar buiten getuienis sal wees, van Jesus wat leef, wat ons dien nie een God wat dood is nie, maar God wat lewendig is, en lewig is in ons harte, en daarom, Heere, wil ek proklameer, dat daar die lewe vanmorgen in ons harte sal pos neem, en sal vloei uit ons uit, na die ons mense toe, daar buiten, en ons familie toe, en waar ook al ons kom, Here, maar dat die lewe heel Jesus, my hart sal transformeer, soos vir Klopas, en vir sy vrou, Here, dat ons werkelijk waar, ontmoeting met hierdie Jesus, hier opgestaan die Jesus sal hê, en ek dank jy daarvoor, en die gemeente sê, amen, en daarom gaan ons sing, my life is in you, Lord. Kom ons sing het vanmorgen.